Welkom by die Weersentrum. Dit was omtrent 'n nat einde aan 2022 met 'n bogemiddelde reënval oor byna die hele Suid-Afrika, soos ons kan sien op die kaart agter my, bymekaar gestel deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens en toe het goed vinnig omgedraai. Dit was bloedig warm met hittegolwe en ondergemiddelde reënval het geval die begin van Januarie. Dan begin dit nou so bietjie draai die laaste week van die maand met reën wat val oor die noordoostelike gebiede. So gaan ons nog reën kry in die begin van Februarie. Kom ons kyk. Ons begin met ons sinoptiese analise en ons het 'n dankie tog steeds hierdie trog wat strek oor die westelike binneland. Dit is die rede vir die goeie reën oor die oostelike gebiede van Suid-Afrika. Die begin van die week, asook Dinsdag en oornag tot Woensdag, sal die donderbuie oorbeweeg oor dele van Noordwes en oor Gauteng, Limpopo en Mpumalanga beweeg met nog reën en donderbuie in voorspelling. Vir KwaZulu-Natal, asook die Wes-Kaap, die weerdiens waarskynlik teen die moontlikheid van hewige donderbuie as gevolg van aanlandige vloei hier oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal, waar ons ook haal moontlik en swaar reën in plekke en dit sluit in oor Uiters en omliggende gebiede. Woensdag is daar 'n kans dat 'n band donderbuie versprei gaan raak oor Noordwes, 60% kans vir Gauteng, asook Mpumalanga en dele van KwaZulu-Natal en dan later gaan dit ook 'n stormagtig raak hier in dele van die Oos-Kaap. Dit is die noordoostelike gebiede asook die suidelike Drakensberge en in dele van Lesotho. Aanlandige vloei gaan wolke inbring vir die kusgebiede van die Wes-Kaap Woensdagoggend 24 in Kaapstad met 'n suidwestewind wat waai 27 in 'n lange baan. Daar is 'n kans van 'n paar druppels motreën oor die kusgebiede soos 'n aanlandige suidwestewind waai, maar die grootste gedeelte van die dag gaan dit gedeeltelik bewolk wees met temperature in die middel 20s vir die tuinroete asook Plettenberg Baai. Later gaan 'n westewind sterk waai oor 'n Nelson Mandela Baai en dan sal die donderbuie opsteek in die Oos-Kaap sal versprei raak oor 'n Komani asook Matatiel en dan draai daai suidwestewind noordoos tussen Port St. John's en Oos-London. 'N paar van die donderbuie gaan moontlik oor die wilde kus beweeg. Aanlandige vloei gaan reën veroorsaak in Richards Bay wat hier en daar kan lei na skade. 'N noordoostewind langs die kus, dit steeds bedompig en meestal bewolk met mistkolle die oggend en 'n donderbuie wat later gaan beweeg oor KwaZulu-Natal. Verspreide reën en donderbuie in die voorspelling vir Mpumalanga met temperature in die middel 20s. Dis bewolk aanvanklik en mistig langs die oostelike plateaurand. Later verwag ons reën in die laafveld met donderbuie wat gaan opsteek oor die sentrale en westelike dele van Limpopo. Oornag tot Woensdag verwag ons donderbuie in dele van Noordwes. Later gaan dit gedeeltelik bewolk wees. Temperature in die middel 20s, maar nog donderbuie gaan ontwikkel vanaf die middag. In die Noord-Kaap is dit droog in die weste en 'n suidwestewind gaan waai. Die weerdiens waarsku teen brande en dan sal donderbuie opsteek oor Posmansberg, Kimberley en 'n Koelsberg. Gedeeltelik bewolk in die Vrystaat met 'n 30% kans vir donderbuie oor die grootste gedeeltes van die provinsie met 'n 60% kans vir die verre noordooste. Ook 'n 60% kans vir reën en donderbuie oor Gauteng, maar die grootste gedeelte van die dag gaan dit meestal bewolk wees met temperature in die middel 20s. Daai suidewind waai tussen Luderitz en 'n Walvisbaai en donderbuie strek al die pad van Grootfontein oor Ubuntu en GEBASEERDE. Donderdag sal die donderbuie voortduur oor die sentrale en oostelike gebiede van Suid-Afrika met temperature so in die middel 20s, maar dit bly baie warm en droog in die weste, asook 'n soortgelyke toestande Vrydag en ons weermodelle dui aan daar is 'n moontlikheid dat 'n swaar reën kan lei na oorstromings in plekke oornag tot Vrydag in dele van Limpopo, dit sluit in Gauteng en Mpumalanga. Maar ons sal aanhou julle opdaterings gee deur die loop van die week. Wel, dis al van my. Onweer mooi weer. Geniet jou dag.